alles so gesit. Kom ons sluit uit die oë ons. Kom vriendjies wordigheid van die Here. Vader baie baie dankie weer eens vanaand Here dat ons weer eens vanaand uit die woord kan leer, Here. Wat 'n wonderlike voorreg is dit vanaand Here dat ons weer eens net net vir 'n paar oomblikke kan stil staan, Here om net weer iets te ontvang uit u woord uit, Here, meer te kan leer, beter te kan verstaan, Here. Vader, u woord is so kosbaar want dit leer ons so baie dinge. Baaie male Here leer ons lees ons dinge mis en verstaan ons nie altyd lekker dinge nie. Maar Here, wanneer die woord vir ons oopgebreek word deur die Heilige Gees, Here, dan gee dit vir ons soveel diepte, soveel verstaan, Here, in 'n ander verstaan van die woord. En Here, ek wil bid, Here, in die tyd waarin ons nou nog leef, Vader, dat U ons sal help. Die Here krag van die Heilige Gees, Here, dat ons sal groei in U. Groei in kennis van die woord, Here, maar ook groei om te leef vir U. En Vader, daarom wil ek vanaand bid dat U ook hierdie woord vir ons in ons harte sal seën, Vader. Daar is so baie diepte, so baie reiktem in die woord, Here. En U sê vir ons ook in die woord, Jesus het self vertel. Waar hy gesê het, dit is soos 'n 'n grond wat 'n wat 'n kosbare skat het, Here. En dat ons alles sal moet verkoop, Here, om daardie stuk grond te verkry en daardie skat te verkry. En daarom wil ek bid, Here, dat ons vanaand daai daai skat sal uitdelf, Here, en ons sal ontvang. En Vader, help ons om te help ook in die tyd wat ons leef, Here, om ook nader aan U te kom en meer vir U te leef. Vader, sal U die woord van ons sien, ons hart, Heilige Gees. Ons kan niks doen sonder U nie. Ons kan nie die woord preek nie, ons kan nie die woord teach nie. Al wat ek vra as Here vernoem, maak die woord vir ons, o Heilige Gees, sal U kom spreek en sal U die mense kom leer. Sal U die woord vir ons oopbreek, Here, want U het hierdie woord geïnspireer. En Here, en alleenlik U kan dit vir ons reëbaar maak in ons harte. En vader, ek wil ook bid dat die dat die woord wat vernoem gesaai word, ook op vrugbare grond sal val. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. Nou prys die Here, Handelinge hoofstuk 24. Nou ons is al amper deur die boek van Handelinge. Dit het nou 'n lekker rukkie gevat. Maar dit is 'n stewige boek om te doen, maar dit is jy wil sien ek het baie tyd spandeer in die boek. Um vir vir redes want Handelinge het eintlik 'n baie baie dieper wil ek sê betekenis vir elke kind van die Here. En daar's dis dis is 'n baie dieper um Dit is baie meer dieper dinge in die boek van Handelinge as wat ons net oppervlakkig lees sodat jy nou al agtergekom het. En dit gee vir ons baie 'n riglynende verstaan nie net van die eerste kerk nie en van die verspreiding van die evangelie nie, maar ons het ook baie lewensbeginsels geleer. Onder andere het ons baie geleer van byvoorbeeld Paulus se karakter en wat so 'n tipe persoon hy was. En ons kan en dan kan ons ook in 'n mate verstaan hoe kom die Here 'n man soos Paulus gebruik het om vir ons 3 kwart van die Nuwe Testament te skryf en ek kom hier openbaring van die kruis ontvang het want um ongeag deur alles waartoe hy gegaan het, het hy getrou gebly, en getrou gestaan. En dit is een van die dinge wat die Here vir elke kind van die Here eintlik wil verwag. As jy wil groei in die Here, is daar 'n paar dinge wat jy moet doen en wat jy in jou lewe moet hê. Punt nummer 1 is jy moet getrou wees. Wees getrou. Wees getrou aan die opdrag van die Here, wees getrou aan die woord van die Here. Sonder getrouheid gaan jy nie groei in God nie. God soek persone wat getrou is. Wat wat hy kan sê, stuur my Here. Dan die tweede aspek is, jy moet gewillig wees om gebruik te word deur die Here. Kan jy vir jouself dink, as ons kyk na mannes soos Paulus en Petrus hulle en al hierdie waarvan ons al gelees het in Handelinge, as hulle nie gewillig was om deur al die dinge te gaan nie. Ek dink Paulus het ons in die vorige hoofstuk gelees toe hy op pad was nou na na Jerusalem toe, het hy gewillig was en hy het geweet wat wag vir hom. Hy het geweet hy gaan in boeye wees. Hy was gewillig om te gaan. Hy het uiteindelik uitgesien daarna om te gaan. En dit gee vir ons 'n indikasie van van wat het Christus in hulle lewe vir hulle beteken. Ek meen as ons gaan kyk na die na, net na die na die apostels alleen hoe hulle gesterf het. Hulle het almal behalwe wat Johannes wat natuurlike dood gesterf het, maar het al die ander apostels het 'n uh, Dalkse het 'n martel dood gesterf vir Christus. En dit is eintlik 'n baie groot getuienis vir die evangelie. Want as ons gaan kyk da in, in vandag se tyd is daar nogal baie streierry en baie kontroversie rondom die kruisiging en rondom die opstanding van Jesus en Christendom ensvoorts. En as jy gaan gaan kyk op die internet watse watse klomp strooi alles vertel word en watse leuns alles versprei word. En as jy met mense praat wat nie regtig die Here dien nie of wat wat ongelowig is om ateïsties is of iets in die lyn, dan kom jy agter meeste van hulle glo daarin nie. Selfs in die Bybel is dit opgeteken vir ons toe Jesus opgestaan het dat hulle, hulle het hulle het die Romeinse owerhede, die soldate en die mense betaal om te sê sy liggaam was gesteel en sukkel tipe goeder. En daai goeder kry ons vandag nog in die kerke wat dit aan mense se, se get, vir mense geteach word, selfs onder Christene. En net die, net die net die dade van die apostels kan vir ons wys maar dit maak nie sens nie want wie sou gaan sterf in se vrede dood sterf vir 'n leuen? Sou Paulus deur al hierdie dinge waaronder hy gegaan en gegaan het vir 'n leuen. Sou hy in die tronk beland het, sou hy later onthoof geword het as gevolg van 'n leuen. En dit kan nie vir jouself en niemand gaan sterf vir 'n leuen nie en dan miskien dalk een persoon, maar nie 'n hele groep nie, nie die hele groep nie, nie hoeveel honderde mense, selfs nie geskinned hoeveel dit al gesterf vir die evangelie. En dis ook om jy moet gewillig wees. So, eerstens wees getrou, wees gewillig en dan wees gehoorsaam. Wees gehoorsaam aan die leiding van die Heilige Gees. Jy sien die Heilige Gees se leiding in ons lewe is is so fundamenteel belangrik want as jy nie gehoorsaam is aan die Heilige Gees, jy gaan dit mis en en jy gaan God se opdrag mis. En weet jy die Here vra nie of jy weet net getrou, weet jy dit gewillig, weet jy dit kom staan. Weet jy hoe hoe klein dit of hoe stupid dit ook al vir jou mag wees. Wees dit gewillig. En wees getrou en wees geloewig. Vertrou die Here. Ek wil vir jou sê baie van die mense van vandag se tyd ook en ek sien dit onder die kinders van die Here. Veral as dit kom by evangelisasie en in verkondiging van die evangelie is dat mense raak mimoedig en raak negatief as mense die evangelie verwerp en weet ja wat jy moet net aanhou. En hou aan bid en en moenie opgee nie. Maar in elk geval ja, so Handeling hoofstuk 24 hier kry ons nou die vorige onthou hulle met die vorige lesings het um hulle nou vir Paulus gevang, gevang, hulle het hom na Caesarea gestuur na Felix toe. En uh want hulle wou hulle het hom sameswering gehou om vir Paulus dood te maak en uh toe daai leer oorste daarvan te hore gekom en um hulle het hom toe weggestuur na Caesarea toe. En ehm um, daar het hulle gesê hy moet daarso voor voor eh uh, Felix, die goewerneur Felix verskyn en laat Felix eintlik oor hom dan nou basies ehm um, besluit. Nou kan jy onthou Licius wat hom gestuur het na Felix toe, was daai ons gaan weer van hom ook weer lees en so voorts, maar nou gebeur dit hierso. Ehm um, ek wil net so 'n bietjie bietjie net gaan, gaan opcatch. Kom ons vat dit daai laaste 3 verse van vers 33 af, daar in Hoofstuk 23. Dat is net er hy laaste van 33 34 506 na 35 lees en dan gaan ons oorgaan na Hoofstuk 24. Dit laat julle net sien waar gebeur het toe nou. So goed, hiertoe het hulle mos nou daar weggevat uit is 'n um uit Jerusalem en na Caesarea toe. Vers 33 en die het in Caesarea gekom en 'n brief aan die goewerneur afgegee en op Paulus voor hom gestel. En die goewerneur het die brief gelees en gevra uit watter provinsie hy was. En toe hy vir iemand daar in tessalia was sê hy ek sal jou in verhoor neem wanneer jy wanneer jou beskuldigers ook aangekom het toe gooi hy bevel dat hy in die paleis van herodes bewaak moet word so toe moes paulus nou eers bietjie gewag en die 12 dae toe nou verloop wat hy duro nou gewag het dat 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 daai klomp van jerusalem af toe nou in syria sou aankom voordat die die verhoor nou sou begin onder felix nou felix wil my regtig verhoor en dis hom gevraag, wat hom gevra van watter provinsie is jy Maar toe in 'n hoë huis van Selelia het to, hy toe sy 'n verplig om, om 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 te luister. Nou hier krys die Paulus voor die hoors een van die hoogste gesagte in die Romeinse ehm um, mag ehm um, of regering gestaan het. Hy't letterlik en dis 'n vervulling van 'n profesie wat die Here vir hom gesê het dat jy gaan getuig voor konings. En ehm um, wat vervul was toe wat die Here vir hom gesê het toe hy vir Paulus geroep het. Hele, toe hy hom geroep het op Pad da Basques toe het hy gesê jy gaan vir my getuig voor die mense vir konings. En hieso is die vervulling daarvan. So God se woord is absoluut getrou. Nou goed, kom ons gaan eh uh, ons begin daarso in hoofstuk 24 en hier kry ons nou Paulus voor die regterstoel van die goewerneur Felix. Nou die goewerneur Felix was was die hoogste gesag op daai stadium wat wat in die, wat in die regering was. Hy hy was die hoof of die regerder, die goewerneur van die Judea provinsie. En vyf dae daarna het die hoofpriester Ananias met die ouderlinge en 'n sekere advokaat Tertius afgekom en Paulus by die goewerneur aangeklaag. Nou hier kry ons al hier kry ons nou alreeds 'n prentjie van hoe ernstig hierdie Jode was om Paulus te reg te stel. Want hierdie Joodse leierskap bestaan toe nou uit Ananias, die hoofpriester en die ouderlinge en hulle het 'n man genaamd Tertius gebring en hierdie man, hierdie Tertius was 'n hoogs ervare en 'n hoogs bekwame in vandag se tyd hy sou as 'n prokurere sy so was hy hulle het ou letterlik way out gegaan hulle het die beste ou gekry om Paulus nou aan te kla. En uh, so hulle het hulle het gemeen hulle hulle wil Paulus vernietig. Hulle wil hom dood hê. So jy kan vir jouself dink dat hulle agenda teen Paulus was die ligga dat hulle so ver gegaan het om Paulus net uit die weg te ry. Onskuldig. En um, en wys ons eintlik van ons die hoë graad en hoe hoe hulle graag 'n skuldig bevindings hulle wou gehad het teenoor Paulus om hom te laat straf om hom eintlik die doodstraf te gee want hulle wou hom toe nou dood hê nou lees ons daarsovan in vers 2 tot en met vers 4 en toe hy opgeroep is begin Tertius hom beskuldig en sê dat 'n groot vrede deur u hoogedele Felix ons te beurt val en dat daar hervorming deur die voorsorg en elke opsig en Oralf hierdie nasie tot stand kom. Neem ons met alle dankbaarheid aan. Maar om u nie te lank op te hou nie, versoek ek u om in u vriendelikheid kortliks aan te hoor. Nou hoor ons begin hier die tekstiles. Nou gaan julle nou verduidelik wat is so lagwekkend van sy hele van sy hele approach. As ek dit doen, so wat wat is wat is approach approach in Afrikaans? Sy benadering tot hierdie saak. Want hy praat dan nou met Felix, met die goewerneur Felix, maar hoor wat sê hy vir hom. So hy sê Eh uh, gouverneur Felix, dit is 'n groot vrede da, dat daar 'n groot vrede deur u, hoogedel Felix ons te beerd val. So hy sê daar's vrede in die land en dat daar hervorminge deur die voorsorg in elke opsig, so Felix sorg vir hulle en oor al vir hierdie nasie tot stand kom, neem ons met alle dankbaarheid aan. So Felix, ooh, jy's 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 alraai. Jy, Felix, jy jy, my maat, jy's jy's jy okay. Jy's die beste gouverneur wat ons nog ooit gehad het en gaan hy verder. Hy sê maar homie net 'n hank op te hou nie. Versoek ek jou om ons die aan die vriendelikheid kortliks antwoord. Nou hoor nou hier, eilik wil ek sê hoe skuil heilig is hy. Hierdie Tertius het sy beskuldiging ingebring teen Paulus met 'n baie groot vleiery. Né? Teenoor Felix, die goewerneur Felix. Hy het eintlik probeer om hom so 'n bietjie botter om hier om die mond te smeer. Jy weet om hom te vlei, om hom nou om hulle, om sy gunste te kry. Ooh, kyk, hy prys hom en hy hy gee vir hom hierdie eer, nie die krediet nie, laat hy laat hy probeer om laat Felix bietjie, jy weet, onthou die Romeinse goewerneurs. Hulle hulle was hulle hulle het hulle baie van hulle het hulle self beskou as gode, jy weet. So hulle was hulle was baie baie vol van hulle self. Hulle was baie. So hoe meer die en hulle het dit geweet. Hierdie oor het geweet. Kyk jy so hoe meer as bietjie sy egoetjie gaan streel, Hoe meer het hy vir ons gesin sê, jy weet. En ehm um, so as ons bietjie gaan kyk na die hoekom sê ek dit was bietjie laggewek omdat hy gepraat het oor Felix, want alles wat hy gesê het hier is leuns. Hy lieg letterlik ingeweneer Felix se gesig oor homself. En dis die dis die tipe flair hy wat hy hy het so probeer om hierdie ou se gunste wen, want as ons kyk, ek gaan nou vir julle eens bietjie afgegee van Felix. Sy sy naam Antonius Felix, né? Hy was hy hy was die, hy was nie al die jare 'n uh, Romeinse goewerneur hy was actually 'n slaaf as uh, van die jong kinde was hy 'n slaaf gewees en sy broer was eintlik was, was sy naam was Pallas hy was eintlik 'n uh, baie goeie vriend van Claudius die goewerneur Claudius en uh, as gevolg van daai invloed wat hy te nou gehad het wat wat sy vriend gehad het het hy toe later van tyd begin staat is opgeruis en hy toe later as 'n as 'n kind sy vryheid gekry, as 'n slaafse wat nie meer 'n slaaf was nie en later aan net 'n gouwerneer geword. Jy weet, so hy't hy't gevorder tot tot 'n gouwerneer in die Romeinse ehm um, regering. Maar ehm um, hy was basically as ek gaan kyk na hoe geskiedskundige geskiedskundige geskrywers hom beskryf. Ehm um, as ek as ek gaan dink die die Romeinse ehm um, geskiedskrywers het hom basically beskryf as 'n as 'n goewerneur, hy's 'n Romeinse goewerneur wat regeer met 'n slaafmentaliteit. Nou ons kry daai hele mentaliteit byvoorbeeld in ons regering vandag. Jy lê dit hoe jy dit beskryf. Dit is daai korrupte tipe mentaliteit. So, dink vir jouself as 'n slaaf nou eweskliklik 'n koning word. Wat wat gaan gebeur? Wat wat gaan wat hy gaan nie na sy mense omsien nie. Hy gaan homself verhoog, hy gaan homself wil verry. En ehm um, Hy was 'n, hoe kan ek sê, hy was eintlik 'n meester in wreedheid gewees. Hy was verskriklik wreed gewees. Ehm um, hy was baie wellustig, so hy het, hy was hy was hy was gedryf deur wellustigheid. Ehm um, hy het die mag van 'n koning eintlik misbruik. Ehm um, dis wat hulle gesê hy het. Hy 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 het sy mag as 'n koning misbruik of geregeer as 'n koning met 'n slaafmentaliteit. Uiteindelik op sy broer se rug gery om um, om te kom waar hy is. En hy het homself baie hoe kan ek vir jou sê? Um homself verryk deur die Romeinse regering. Hy het homself hy hy was hy het nie vrede gebring in die land nie. Hier hierstel vir my het vrede gebring. Hy was eintlik 'n baie wrede persoon. Hy het onder andere was hy um verantwoordelik vir baie wrede en bose dinge. Onder andere een van die gevalle wat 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 gemeld word is dat hy in in Sicilia was hy verantwoordelik geweest van die slachting of so 'n amper so volksmoord, 'n genocide van omtrent 1000 Jode wat hy voor verantwoordelik was. En die Jode het hom eintlik verag. Die Jode het hom eintlik het hom het hom regtig um nie regtig gerespekteer nie. En hy het glad nie vrede en voorspoed gebring nie. Hy hy, hy het inteneendeel het hy het hom het hy het glad nie enige agting vir hom gehad nie. En So toe, toe hierdie Tertius nou kom en hy gee 'n voorm hierdie hoor wat skryf om dat 'n groot vrede deur die hoog edele Felix ons te beerd val. En dat daar hervorminge deur die voorsul gaan elke opsig en oral van hierdie nasie tot stand kom, neem ons met alle dankbaarheid aan. Jy weet, ek kats so homself sien, hy probeer om hom so te vlei. Dat hy eintlik vir hom gelieg het oor homself. En Felix is nie stupid nie, jy weet, oor so, hiersou. Julle ou probeer nou net chain vang. Jy weet, hy het glad die vrede en voorspoed gebring nie. Het hulle het eintlik soveel instruksies neerge lê teenoor die Jode, ehm um, wat absoluut barbaars was en wreed was teenoor hulle. So hulle het hulle het hom eintlik vraag. Die Joodse volk het hom eintlik vraag. En ehm um, maar noulik feel iets interessant sê van dit. Ons kan hierdie ding baie in ons samelewing. Waar mense mense sal vlei om voordeel te trek. Alhoewel dit nie eers die waarheid is nie as alhoewel hulle dit eers bedoel nie. Alhoewel dit is net om ons wil sê hy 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 kruip. Jy weet hy kruip om iewers te, te kom. Jy verstaan wat ek meen. Dit is daai tipe ding. Hy ehm um, hy sal hy sal hy sal, sal boder om die persoon se monds meer om voordeel te trek sodat ander te nagekomd word. En dit kry ons nog op vandag. Ek wil vir julle 'n bietjie wys wat sê die Bybel oor vleiery, oor mense wat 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 vleiery aanhang. En nou vleiery beteken wat mense wil please, wat mense wil o, eintlik is hy die grootste kokkorot in die lewe, maar hy hoe jy? Jy steek kokkorot in my maat. Jy is 'n leu. Jy weet, ek ek moet dit as 'n voorbeeld. Jy kry die effek. En ehm um, wat gebeur gewoonlik wanneer kom ons kyk en baie werk. Ek bedoel, julle sal self, self weet in die werksomstandighede vandag. Oralse selfs in die politiek, oralse kry ons hierdie ding. Maar daai een persoon is wat dan net daai daai persoon wat in wat in die regering of wat wat hoof is of wat 'n baas is of wat 'n manager is of wat daai persoon daai persoon is onregverdig maar dan sê hierdie ene kry wat wat letterlik hierdie ou op jebel en hy soos 'n soos 'n skootwentjie om hierdie jy lê verstaan dit bedoel ek gaan nou nie eers te diep ingaan nie kyk blys op na Rome toe Rome toe was ek 16 Rome toe was ek 16 kyk net wat sê die woord van die Here oor mense wat vleiery gebruik om iewers te kom in die lewe. Om eintlik ek wil eintlik sê dit soos persoon is eintlik 'n twee gesig. Want in sy hart bedoel hy dit nie. Hy is nie opreg teenoor daai persoon nie. Hy sal hom net vlei om hom te gebruik om voordeel uit die persoonheid te trek. Ooh, weet jy, jy is so groot kind van die Here. Dis hier's my bankrekening dingetjie. Weet jy, kom ons kom ons kry 'n bietjie ons kom bring let's bring it closer to home. In die kerkewereld van vandag, hoe baie gebeur dit ook nie net nie, dat die een wat die grootste beersie in, instopper is, die hoogste geag word. En as daai dan is daai persone gewoonlik die wat die grootste moeilikheid veroorsaak in die gemeente. Kry hulle hulle kry daai ek bring julle nader toe hou in die kerkewereld vandag. Weet jy wat, een ding wat ek vir julle wil sê, mense, kinders van die Here moenie omkoebar wees nie. En jy moenie vlei net om voordeel te trek nie. Frou, jy moet vir hom vertel hoe mooi is hy is, net om net om iets te kry uit die deal uit nie. Hoe oulik hy is, hoe slim hy is, hoe heilig hy is. En in meantime, is die meantime leef hulle soos die duiwel van die kinderbybel. Maar oor as jy die woord van die Here, daarsonde Romeine 16. Ons lees daar van vers 17. Ek vermaan julle broeders, hou hulle in die oog wat tweedrag en aanstoot veroorsaak teen die leer wat julle geleer het en vermy hulle. Want sulke mense dien nie ons Here Jesus nie, maar hulle hulle eie buik en hulle verlei deur hulle vriendelike en mooi woorde die harte van die eenvoudiges. Dit sien dit baie duidelik. Wat dien hulle? Hulle eie hulle eie buik, hulle eie net om iewers te, te kom. In Judas, tweede laaste boek in die Bybel. Bo ken dit voor Openbaring. Daar's so 'n vers 16. Wat het hy hysop? Dis wat die Here sê van vleiery. Judas daal so in Hoofstuk 1 vers 16. Hy sê hulle is murmureerders wat oor hulle lot kla en volgens hulle eie begeertes wandel en hulle mond spreek trotse woorde terwyl hulle mense vlei terwyl hulle van voordeel. Is Spreker Spreuke 20. Spreuke 20. 20. Wat dit sê daarso reek 20 Vers 19 Wie met kwaad spel kry omgaan maak 'n geheim openbaar laat jy dit nie in met die een wat sy lippe laat oop staan nie Hm Psalm Psalms Ehm uh, 78 Psalm 78 Ek kan sien dat die Here haat valse lippe. Psalm 78 vers 36. Hulle het en hulle het hom met hul mond gevlei en hom met hulle tong belieg, maar hulle hart het nie aan hom vasgehou nie. Hulle was nie trou aan sy verbond nie. Jy sien, daar praat dit oor maar hulle kinders van uh, Israel wat teenoor die Here hulle o hulle die Here gevlei en o hulle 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 het, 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 het eintlik die Here belie. Ek dink selfs in hierdie geval Felix mus dalk gewonder het, dalk ken nie waarheid. Maar jy sien baie mense, baie mense is gullible. Ek weet nie as gullible in Afrikaans regtig nie, maar baie mense is gullible. Hulle hou van van om hulle egos gestreel te kry. Veral as hulle in 'n posisie van mag is. En weet jy wat daai mense wat gewoonlik vleiery gebruik om voordeel te trek? Hoorlik vir jou sê daai daai dit bly nie. Hulle val gewoonlik en hulle val baie hard. Ek dink selfs Felix moes nou hierdie storie gekyk het. En gedink het ons nou jy wére so, wat is jou motief? Ek weet wat jy nou vir my sê is nie die waarheid nie. Ek weet dis nie wat julle van my dink nie. Maar jy kom hierso en jy Ek kom vlay met nou met jou woorde. Weer voor wat? Wat het julle teen Paulus dat julle nou so, julle verag my? Maar nou sê jy my so kom vlay net om hierdie ou reg te stel. Wat wat gaan nou aan? Sy so sy baie keer met ons, moet ons net 'n bietjie wys wees. Ek gaan vir jou sê, vlayry gaan jou nêrens te bring in die lewe nie. Meneer Gratuitous weet nie. En pas op vir daai wat vlayry gebruik om iewers te komment, dit gaan nie bly nie. algevol. Kom ons lees daaroor. So, wat gebeur dan daaroor? Hy sê dit groot vrede en deur u die hoogedele Felix ons te beerdval dat haar vorming deur die voorsag en agbe opsig en oral tot die nasie tot stand kom, neem ons met alle dankbaarheid aan, maar om nie lank op te hou nie, versoek ek om ons hier vriendelik kortliks aan te hoor. So nou kom stel hulle nou hulle sa, hulle saak nou hierom. So. Ja. En as ons gaan kyk na na wat die saak wat hulle teen Paulus gaan inbring, Dit is eintlik 'n baie sinnelose saak want hulle bring nie bewyse nie. Hulle bring basically, hulle kom met hom, hulle vlei net nou vir Felix want hulle het nie getuies nie. Hulle sê hulle kom hy daar aan, hulle bring die klag en hulle het gedink, okay, ons gaan in sy goeie boekies kom om hom net te kry. Nou gaan ons daarso vannaaf vers 5 lees. Want ons het gevind dat hierdie man 'n pessus en 'n verwerker van oproer onder al die Jode in die wêreld en 'n voorman van die sekte van die nasareeners wat selfs probeer het om die tempel te ontheilig ons het hom gevange geneem en wou hom volgens ons wet oordeel maar hoor nou hise so wat doen hulle die die aanklag wat hulle teen Paulus bring jy kan sien hierdie tertulus is 'n 'n baie slinkse prokureur want hy's baie slinks met die tong hy speel mooi met woorde Dan hoor waarvan klaai hom aan. Ons het gevind dat hierdie man 'n pes is en 'n verwerker van oproer onder al die Jode in die wêreld. Punt nommer 1. So die, ang, die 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 aanklagte teen Paulus is eintlik dat hy 'n politieke krimineel is, dat hy eintlik 'n polities gevaarlike persoon is, né? En dat hy homself nou en homself verder en dat hy 'n voorman is van die sekte van die Nasareëners. Nou hoekom sê hy die sekte van die Nasareëners? Nasaret was nie 'n baie hoë ag nie. Onthou hulle toe met die toe Jesus uh, toe Jesus uh, gesê het hy is van hy's hy die Messias. Toe sê toe vra hulle, kan daar iets goeds uit Nasaret uitkom? Jy sien Nasaret was was basies die ek wil eintlik sê dit was die la klas en die die kriminële element en dit was 'n baie slegte plek geweest. En ehm um, so nou kom klassifiseer ehm um, hierdie klomp Jode hom nou met die Nasareene as hy, hy noem dit nie eers Christenskap nie. So hulle wil basically sy hele getuienis afbring vir vir wat hy want Felix weet nou dat uit Nasaret uit is dit moeilikheid. En is drama. So hy noem dit nie Christenskap nie. Hy praat van die Nasareene. Jy weet hy hy is a, de, want Jesus was van Nasaret. So hy is van van daar af. Is hy laaste stand, jy weet. So hy klassifiseer hulle nou daaroop. En dan gaan hy verder. Hy sê wat selfs probeer het om die tempel te ontheilig. Nou Weereens weet ons hy het nie die tempel ontheilig nie. So hy sê basically nou wanneer hy toe gekom, by die tempel gekom, hy het die mense opgesweep by die tempel, hy het die heidene in die tempel ingebring. Ons weet dit is wat hulle aanklag was teen hom wat hy nie gedoen het nie. En dan gaan hy ver, hy sê en uh en ons het hom gevange geneem en woon volgens ons wet oordeel. En nou kom jy so op vers 7. Hysie maar Lucius die owerste oor 1000e gekom en hom met groot geweld uit ons hande weggeneem. Hysie nou word ou Totulus daarbey betrek en laat en hy dit sê maar luister hierso. Tot Lucius het hom nou by hierdie persoon geskaar. Jy weet, Lucius is 'n slegte persoon. Jy jy moet jy moet oppas vir hom. Jy weet, en ehm Aproof jy sê, kyk 'n persoon wat maklik is. Ek wil hierdie stelling moek, dat 'n persoon wat maklik is om te vlei. Sal dit maklik vind om aan te kla? Hy sal hy sal hy sal kan fout vind en hy sal hy sal word dit ek sou vir jou sê hy hy sal maklik vind om te vlieg as hy dit maklik vind om te vlieg sal hy maklik kry of maklik vind om aan te kla in die sin van hy sal baie maklik so persoon sal baie maklik feite kan verdraai nie soos hierdie persoon kan dit mooi laat inpas die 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 dit die, die gebeurtenis vat maar die details so bietjie aanpas om dit erger te laat klink as wat dit regtig is. En hy kan so 'n bietjie die bewyse so 'n bietjie probeer swaai. En ehm um, hierso kom hy nog gaan ensien hierdie Lussius. Die oorstuur het hy sy gekom en hom met geweld uit ons hande wegneem. So hulle nou kon sê van ons het julle eintlik 'n guns gedoen. Ons wou julle 'n guns want hy's 'n politieke gevaar selfs vir Rome, want hy sweep die mense op en hy doen hierdie dinge. En Ons wil basically net wys dat Lucias het eintlik 'n bias, hy het homs eintlik saam met hierdie Nasareen hierdie Nasareeners gestel wat eintlik 'n baie slegte reputasie het en hy het hulle nou eintlik hy het hulle eintlik beskaam gemaak. Hy het hulle nou eintlik hoe kan ek sê ehm um, verneder. Hy het hulle eintlik in 'n slegte lig geplaas by die Jode want want Lucias het hom nou geskaar by hierdie Nasareener. En Jesus mos nie Felix, jy is mos nie deel van hierdie ouens nie. Ja, kan jy lê die aantuiging sien teen hom. Felix, julle Romeine is nie soos hulle nie man. Jy weet. Alre was eintlik so 'n bietjie spyt dat die dat die saak so ver gevorder het tot by Felix wat hulle wou dit eintlik self uitgesorteer het deur hulle mob. Maar Felix het allei bietjie hulle, hulle planne in die wiele of ehm um, Licius 'n bietjie hulle planne in die wiele gerol. Hulle gesê nee nee, dit werk nie, nie, nie so nie. Maar nou kom hulle en bring dit tot hom in die moeilikheid. En interessant van hulle, hierdie hierdie uh, Tertullius bring geen bewyse teen Paulus in nie. Hy hoop eintlik basically dat ehm um, met die manier van wat hy praat, dat Paulus homself gaan inkrimineer want kyk net goed wat hy noem, die weg van die Nasareëners en uit die tempel ontheilig en hy al hy sy sinsspeling wat hy gedoen het is op so 'n manier gestruktureer dat dat hy hoop hy Paulus gaan homself inkrimineer. Leer te sê ja nee ek het dit gedoen. Ja en ek is deel van die Nasareëners. En dan sou dan sou hy dan gehoop het dat dat Felix gedink het okay wag 'n bietjie. Dis waar wat hy die ouens sê. Um weet. en weet jy wat se ergste van alles? Kyk wat gebruik wat sê vers 9. En die Jode het ook saamgestem en gesê dit was dit was so die hoofpriester en die ouderlinge Hulle lieg same raai prokureer. Net om vir Paulus skuldig te vind. Weet jy wat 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 sien ons jy uit? Kind van die Here. Die wêreld se eligiets doen om jou te benadeel. Daar sal valse getuienis teen jou ingebring word. Daar sal valse roemers oor jou versprei word. Daar sal selfs by by jou soos by jou werkplek, by jou baase en by jou sal hulle stories aanraai. Hulle sal die feite verdraai, dan is dit nie eens regte feite nie, dan met die hoop dat jy jouself gaan inkrimineer. Maar hulle bring geen bewyse nie. Want hulle hulle wil hoop dat hy dat dat soos Filis, dat hy sou reageer op op die op, op die aanklagte van en dat hy dat hulle nou op 'n stroontjie geplaas het dat hy sal dat hy poles meself gaan inkrimineer en dat hy sal reageer op daai aanklagte om homself skuld te maak sodat hulle hom menskuldig bevind. maar hulle brang geen bewyse nie. En die Jode het ook saamgestem en gesê dit het dit so was. So waar is hulle bewyse? En nadat die goewerneur vers 10 en nadat die goewerneur vir hom gewink het om te praat, het Paulus geantwoord: Omdat ek weet dat u oor hierdie volk al baie jare lank regter is, verdedig ek my saak met goeie moed. Aangesien u te wete kan kom dat dit nie meer as 12 dae is vanaf dat ek opgegaan het om in Jerusalem te aanbid nie, En hulle het my nie in die tempel gevind besig om met iemand te praat of 'n opstand van die volk te verwek nie. En ook nie in 'n sinagoge of die stad nie. Hulle kan ook nie die dinge waarvan hulle my nou beskuldig nie bewys nie. So hier kom Paulus en hy lig eintlik die swakheid van hulle hele saak nou hier voor Felix uit. En kyk ook wat doen Paulus. Paulus gebruik geen vleiery om met Felix te praat nie. Hy speur nie botter om die mond nie. Want Paulus weet wat die feite is, hy weet wat die waarheid is, en hy bly net by die waarheid staan. En daai aantugers van hom het geen getuies ingebring nie, hulle het geen bewyse gebring nie. Hulle het geen getuies opgeroep nie, wat eintlik verbaasend snaaks was van tog, veral die feit dat uit die tempel die die volk ontwrig er so het want dit was 'n 12 dae vandat Paulus opgegaan het na Jerusalem toe. Hulle kon in daai tyd en 5 dae nadat hy nou hier was, hulle kon maklik in daai tyd 'n paar mense kry om teen Paulus te getuig maar lê nie gedoen nie. So daar is eintlik geen bewyse teen Paulus nie. En Paulus kyk wat doen hy by sy saak? Hy gaan nie van die punt af om 'n persoonlike 'n uh, 'n persoonlike vendetta te loods nie of selfs om vir Felix te probeer omkoop of omdraai of of beïnvloed nie. Hy sê reguit, kom ag vir die feite. Waar is hulle bewyse? Hulle kla my aan dat hy tempel ontwerp het, waar is hulle bewyse? Dan gaan hy verder hierop. So. Ehm um, vers 14, né? Maar dit erken ek vir u dat ek volgens die weg wat hulle 'n sekte noem, so die God van my Vaders dien, terwyl ek alles glo wat in die Wet en die Profete geskrywe is en in die hoop op God het 'n hoop wat hulle ook self ook verwag het dat daar 'n opstanding sal wees van die dode regverdiges of wel as onregverdiges daarom oef ek my ook om altyd voor God en die mense in rein gewete te hê. Maar na baie jare het ek gekom om my volk almoes te te bring in offers. En terwyl ek hiermee besig was, het 'n sekere Jode uit Asië my in die tempel gevind nadat ek geheilig was, nie met 'n skare of met 'n opskudding nie. Hulle behoort hier voor u te wees om beskuldiging in te bring as hulle iets teen my het. Nou hy praat oor die skare, né? Of laat hierdie manne self sê se of hulle enige onreg in my gevind het toe ek voor die raad gestaan het. Behalwe oor die een woord wat ek uitgeroep het terwyl ek onder hulle gestaan het naamlik oor die opstelling van die dodes staan ek vandag voor u die, die gereg. So hier kom Paulus dan nou, hy verduidelik aan sy sy bediening wat het hy gedoen? En hoekom hy gearresteer was? Hoekom hulle hom gearresteer het? En hier hier lê nou 'n effriek aanklag as wat hulle hom teen hom gehad het. Hy, hy is weg van die Nasareëners. En dit is 'n onheiligs en so aan en hulle verwerp dit nou. Paulus is baie slim met sy antwoord. Hy sê hy vir hy maak dit vir hulle baie duidelik. Hy het nie nie God van sy vaders of sy of die wet of die profete enigstens verag nie. Hy het dit nie nagelaat nie. Basies hy sê basies net vir Felix ek leef in vervulling daarvan. Jy sien nou in vandag se tyd gaan ons kom ons kyk 'n bietjie, dis wat baie mense ook nie verstaan van Christendom nie. Is as, as ons kyk in vandag se tyd baie van hierdie snaakse geloogsgroepe wat daar is Wat so wat wat volhou jy met die wet onderhou? Jy met die Sabbat onderhou, jy met die fees drie heilige name, al daai klop goeder is onderhou. En dan bring hulle hierdie aanklagte teen die Christene in. Maar julle is heeltemal van die pad af. Julle het heeltemal julle julle dien nie as met dieselfde God as ons nie. Dit is nie die waarheid nie. Die Christen leef in vervulling van daai goed. Christus het dit vervul. Hy het hy het hy het nie weggevat hy het gesê nie een Jode of titel van die wet sal ooit verbygaan nie. Maar wat wat het hy albei bedoel? want die die son daar gaan die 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 ongeredde wat eendag vir die wit troon gaan verskyn wat gaan oor hom oordeel die wet maar vir ons wie gered is is die wet vervul dis afgehandel dis afbetaal as jy 'n ekkers rekening het en jy het 100000 rand op hom geskuld en jy kan hom nie betaal nie iemand kom anders kom betaal en betaal hy sy rekening skoon gaan jy aan hom die rekening betaal te betaal dis skoon betaal it is done it is finished Jesus het dit vervul. Jesus en Paulus het dit in vervulling daarvan geleef, geleef. Hy het nie enigsins dit verdraai wat hulle geglo het. Hy het nie, ons kan dit self sien op die manier hoe dit hy gedoen het. En hy erken sy geloof in die opstanding. Nou onder andere, hulle noem die vir die weg van die Nasareëners het hulle maar so 'n sekte genoem. Paulus noem dit vir hulle die weg. My sê dit staan bekend as die weg. En Paulus het geglo in die opstanding van die gelowiges en hy het geglo in die opstanding van die vlees. Weet jy, hy vertel ek basies wat sy doel was daar in Jerusalem. Ek was besig om die fondse wat ons ingesamel het vir die kerk van te vat. Hulle dinkstee my gekry nie. Jy sien, weet jy, ek wil vir jou eintlik sê, 'n kind, 'n Christen hoef nie bang vir die waarheid te wees nie. Baie male is ons bang vir die waarheid. En baie male as as daar 'n saak teen ons kom en iemand ons onskuldig of ongeregtelik wil aankla dan wil ons altyd die saak bietjie aan aan of bietjie anders verander, bietjie byvoeg, bietjie vleis bysit, bietjie hier en daar bietjie draai, net om net om bietjie dink ons gaan ons bietjie meer self cover of ons gaan die ding uit 'n ander perspektief uit benader of ons gaan nou dit so doen of so dit. Weet jy wat 'n kind van God hoef nie bang te wees vir die waarheid nie. Dit wat die waarheid is, staan na voor. Jy sien Paulus het hier eendag ontken dat hy dat hy nie in die tempel was nie. Hy het nie ontken dat al die gedreig het gestaan wat het hy gedoen? Hy daarvoor gestaan en daarvoor het hom aangekla. Jy sien die waarheid is vir die Christen eintlik 'n voordeel. Nie nadeel nie. Ons dink baie male ons moet ons moet die waarheid verberg en ons moet maar die saak 'n bietjie Nee, nee, nee. Die kind van die Here is die bang vir die waarheid. As jy bang is vir die waarheid, dan is jy besig met die verkeerde ding. Die waarheid maak vry. Shai, so hy, hy vertel basies dat sy doel was hy die offerande in Jerusalem te geneem. En hy herinner weer vir Felix hierso. Maar jy sê hulle daai lik, hoor jy so hierdie ouens, Felix, daar sien daar's geen oog getuie teen my nie. As da wat dood het sê, hy sê hulle, of hulle lateriebane self sê of hulle enige onreg my gevind het toe ek voor die raad gestaan het. Sê ge, ge vir my, sê vir hulle dat hulle vir jou sê was was nie oog getuie is. Wat hulle gesien wat ek gedoen het, het hulle my gekry in die tempel waar ek die tempel ontredig het, waar ek skare opgesweep het. Jy sien, daar is eilik geen aanklag teen hom nie. Hy is onskuldig en gevangene. Wat wil ek vir jou vandag? Wat leer dit ook vir ons? Vandag se tyd wil ek vir jou sê die wêreld sal alles doen om Christene skuldig te bevind of Christene stil te maak. Hulle sal dit sal jou onwil ontmoedig. Weet jy wat? As jy wie van julle het nog nooit onskuldig in die moelikheid gekom nie? Of onskuldige aanklag teen jou gebring? Nie? Op die einde van die dag loop vir jou sê dan raak ons kwadras raak moedeloos en ons raak en ons wil ons wil hierdie wêreld vight op ons manier. Maar kyk hiersou hoe die Here dit gebruik om 'n getuienis te wees teenoor Felix. Want kyk asof vanaf vers 22 wat gebeur. Toe Felix dit hoor het hy hulle saak uitgestel. Nou, dit is eintlik 'n vreemde ding want daar's geen bewyse teen Paulus nie. Hulle kan hulle het geen getuies gebring nie. Dis soos 'n open en shut case. Hy sê net sê hoor hierso. Ja, hele mors my tyd. Gaan jy hulle terug hierris lei na Paulis, jy's vry. Dit was moet dan ons gebeur het. Maar is nie wat gebeur nie. Te veel is dit waar dit hy hulle saak uitgestel alhoewel hy nou keurig genoeg met die dinge van die weg bekend was. So hy was uit Christenskap geken. Hy het geweet waar Christenskap gaan alhoewel hy self nie 'n Christen was nie. Hy het hy geweet wat dit wat wat dit beteken. En hy het ook geweet die Christen is nie vir hulle bedreiging nie en hy het, geweet, en hy, het hy kon duidelik sien Paulus is onskuldig. En hierdie ouens het 'n agenda teen Paulus. Maar hy laat hom nie vry nie, né? Hy sê en hy het gesê wanneer Lisias die owerste oor 1000 afkom sal ek jare saak ten volle ondersoek. So nou sê hy vir Bosief hulle nee nee nee, daar's ek wil nog bewyse hê, ek wil nog getuienis kry, ek wil eers laat Lisias ook ook kom ehm um, kom vertel. Alhoewel alreeds genoeg bewyse was dat Paulus onskuldig is lyd hierde. Nou was hier geen tyd is nie. So, maak ek wat wat doen hy toe vir hy het dit met die hoof van die 100 beveel om Paulus te bewaak, maar dat hy verligting moes hê dat hy niemand van sy eie mense moes verhinder om hom te bedien of te besoek nie. So hy hou hom nog steeds gevange, maar hy gee hom 'n bietjie meer vryheid. Hy gee hom 'n bietjie meer ehm um, ek gaan sê 'n bietjie ja, bietjie meer vryheid en bietjie meer toeganklikheid. Alhoewel Paulus onskuldig was, maar nou maar Felix het nou 'n agenda. Kyk ondertydelal op sy karakter wat hy voor haar was. Wat hy oortat hy gedoen het teenoor die Jode. Kyk nou hierop. In 'n paar dae daarna het Felix gekom saam met Drusilla sy vrou, wat 'n Jodin was. En Paulus laat hal om hom aangehoor oor die geloof in Christus. So hy het geweet Paulus is onskuldig, so hy probeer nou om hierdie middeweg te volg, want nou weet hy as hy nou vir Paulus gaan wees, gaan hierdie Jode teen hom draai alles al klaar teen hom. Maar nou gaan hulle erg teen hom draai. En as hy vir Paulus dan nou skuldig bevind, dan gaan hy 'n onskuldige man veroordeel. En hy is bekend met die met Christendom en hy weet wat dit beteken alhoewel hy self nie 'n Christen of gelowige is nie. So hy sit alwaar soos in die Catch 22. Net sê okay, wag, wag. Kom kyk of ek vir keer 'n plannetjie kan maak. Miskien kan ek dalk kan ek 'n manier kry om al albei partye happy te hou. Is dit nie maar hoe dit ook maar is in vandag se tyd nie. Ons is te bang om te staan vir wat reg is. Mense is bang om te staan vir wat reg is. Hulle is te bang, hulle is so bang, hulle verloor iets in die wêreld, wat verkeerd is. Dat hulle ewe skielik gaan hulle want hulle weet wat's reg. Maar hulle kan nie die die verkeerde die verkeerde ding wegwys nie of afsien nie, want dan word hulle ook benadeel daardeur. Dis ongelukkig die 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 wreedheid van van die saak van die mensdom vandag. En hy het probeer om 'n middeweg te vind. En nou kom hy nou hy sê vrou musokte met Paulus bietjie kom ges, kom gesels. So ek dink hy wou dalk bietjie meer detail hê by sy vrae. Hy vra dalk vir 'n bietjie meer inligting kon gee. Meer of net skierigheid uit of kom kon raad gee wat moet hy doen hoor gou op alles so saak aan hoor die, as, gee, jy hy's hy's jy's se jode en jy verstaan hulle verduidelike gou vir my wat dink jy wat wat dink jy moet ek doen want ek glo nie hierdie ou hy sit te halver van die middel want hy hy kan nie die jode wegwys nie want dan sal hulle teen hom en um, as ons kyk na nou Priscilla wie was dit geweest sy was actually die suster van die Herodes Agrippa II en dan het hulle my voorheen lees ek het daarvan gepraat so jy kan nie weer in daai lesing kyk want daar's ook al hierodes se verduik daar ons verskillende herodes se Sy was baie sy was baie beeldskoon geweest. Sy was 'n beeldskone vrou geweest. Maar sy was baie ambisieus. Nou jy kan sien dat nou, die Bybel sê sy was 'n Joden geweest. Sy was 'n Jood wat beteken het um, en sy was op hierdie stadium al 23 jaar oud geweest. Nou wat gebeur het was dat Felix, sy was getroud met 'n met 'n ander man. Felix het daar basies van haar van hom af weggevat en hy het haar basies hy derde vrou gemaak. Basically. Nou dis hoe kom as jy kan onthou dat hy gepraat van hoe Felix was. Hy was 'n welgesteling en hy was al hierdie ding. En nou Paulus het dit geweet. Paulus geweet wie Felix is. Hy het geënde, check nou hierso wat is die interessante ding wat Paulus doen. So as ons kyk na Felix, Felix en sy vrou het basically hulle, sy was 'n Joodin, sy het geweet wat's reg en verkeerd wat die wat die woord van die Here sê. Maar tog het sy nog steeds in horeedeerery verval met met Felix. En hulle het la morale waardes gehad. Um Kyk nou wat gebeur het in die volgende. Ehm, vir 25. Maar toe hy spreek, kyk jy hoe hy sê okay, en 'n paar dae daarna het Felix gekom saam met Julius en sy vrou wat 'n Joodin was en het Paulus laat haal en hom aangehoor oor die geloof in Christus. Maar kyk wat doen Paulus. Maar toe hy spreek oor geregtigheid en selfbeheersing en die toekomstige oordeel, het Felix baie bang geword. Wat het Paulus hier gedoen? Hy het hom aangespreek oor hom en Drusilla. Hy het nie eers check pile se boldness. Hy's hy's eers bang om in die goewerneur se gesig te om te sê, jy is besig met hoerery, Drusilla, jy ken nie waarat jy sê jy is judin, maar jy is besig met laamorele goeders hierop. Jy is besig met hoerery. Jy jy het haar weggevat van 'n man af wat sy egte breek moes pleeg en soos jy daai 'n hou vrou gemaak vir jou en jyle jyle jy het geen selfbesinning nie en weet jy wat daar kom 'n oordeel van God Dis Paulus wat aan die goewerneur se gesig van die waarheid sal vertel hy was nie bang vir die waarheid nie Jy sien ons kan nou sien hoe kom hy daai bietjie bang geword terwyl Paulus praat oor die oordeele van God want daai drie onderwerpe wat hy aangespreek het is presies wat in Felix se lewe ang was. Syne kind van die Here hoef nie bang te wees vir die waarheid nie. Dit gaan nie altyd beteken jy gaan jy gaan gelyk word nie. Kyk wat doen Paulus teenoor gestel van daai ander Jode. Hulle probeer hom te vlei. Hulle vertel: "O, jy is so wonderlik. O, jy is en Paulus sê vir my, jy's 'n son op pad hell toe. Jy's in hoorery besig. Jy's besig met allerlei ongeruimtedes en onderduimse geheide en dan kom 'n oordeel van God. Nisien hy was bold. Hy was bold. Ek wil vandag sê jy moenie 'n people pleaser wees nie. 'n Kind van God moenie 'n people pleaser wees nie. Ek wil eintlik so stel as as 'n kind van God nie boldness het om ongeregtigheid aan te spreek nie, of om te waarsku oor dit nie. Wat is ons doel dan op hierdie aarde? Jy mag nie oordeel nie. Nee, maar ek waarsku jou. Want daar is 'n oordeel op pad. Daar kom 'n oordeel. Paulus het hom gewaarsku om dit om dit te uithaal nie. Hy was besorg oor sy siel. Jy sien Paulus se hele mentaliteit was hierdie Jode wil my doodmaak. Hulle vlei jou. Kom ek vertel vir jou die waarheid. Felix, jy is in 'n plek waar jy moet wees nie. Jou vrou ken nie waarheid nie. Ek dink Paulus het dalk baie aangespreek. Jy ken nie waarheid. Jy weet wat jy besig is om te doen. En jy weet jy staan om onregdigheid. Jy speel met jou eie siel. Jy speel woer woer met jou eie siel. Jy speel Monopoly met jou eie siel. Russian Roulette met jou eie siel. En op die einde van die dag gaan jy die prys betaal. Jy sien wat ons mense is bang vir vervolging. Ons is bang wat ek wil sê hoër gesagte aan ons kan doen of sal doen. Weet jy wat? Ek wil eintlik hierdie vraag vra, hoeveel mense is bereid om hulle baas, as ek dit sou kan noem, aan te spreek oor sy ongeregtigheid. En gluf me jy gaan nie baie gelyk word nie. You are not going to be liked. Maar as jy dit toe doen, wie gaan? Die Here het jou geplaas op 'n plek hoe ernsheen kan ek my job vloer. Piet Paulus het die tronk gesit onskuldig. Hy het in die tronk gesit onskuldig. Maar weet jy wat by einde van die dag, hy het hom aangespreek om hom uit te haal. Jy's 'n satan, jy gaan hel toe nie. Hy het hom aangespreek sê luister hier. Jy, Jye ken nie waarheid. Jy ken nie weg. Dis sê die woord vir ons Felix was bekend met die dinge van die weg. Hoe kom sê vrou was 'n Jood? Hy geweet wat Christus wat wat Christendom is. Hy het geweet beteken alhoewel hy self ver ongelowig was. Hy was self hy wou hy het Jesus verwerp, maar eintlik deur filix se houding, hy het Jesus verwerp. Hy wou niks van Jesus weet nie. Hy het geweet Paulus is onskuldig. Hy het geweet dat die Jode het 'n agenda teen hom. Hy het gehoor hulle wil hom vry. Hy weet dit is waar, dit hy is stupid nie. Ek wil vir jou sê vandag se tyd is ons meer geneig om ter wille van ons eie voordeel stil te bly. Ons is eerder bereid om vir ons eie gewin Dinge oor te sien wat nie so hoort nie. Kan ek vir jou sê die oomblik wanneer ons gaan begin om nie bang te wees om aan te spreek. Kom ons vat ons regering, kom ons ons komministers self die president. Iemand moet voor die president kan gaan staan en sê jy moet bekeer. Ons is te bang om dit te doen. Waar is die boldheid? Sien, dit gaan nie so sê dan, weet jy, nou wil ek ook weer eens sê. Dit gaan nie oor om iemand uit te haal nie. Hy gaan oor die siel. As jy regtig bekommerd oor 'n persoon se siel. Weet jy kom met Felix na Paulus geluister. Alhoewel Paulus hard met hom gepraat het en hom op Paulus se teruggedraai het er nie. Hy het ook nie doekies omgedraai nie. Hy het hom stryd gesê. Paulus het die geleenthede gebruik toe hy dit gekry het. Maar ek dink Felix kon ook in Paulus se gesig sien en in sy stem hoor en in sy hart sien. Paulus is besorgd oor my. Hy wou my net uitnie. Dit is anderste. Hy praat met my gees, hy praat my gewete. Ek ek weet ek is skuldig. Ek weet ek doen nie goed en ek weet daar kom 'n oordeel van God. Wie jy baie keer al Christene mekaar uithaal net om te reg te wys om om 'n laaste set te om te wys hulle en hulle stewe het hoort nie. As jou agenda is wanneer jy iemand aanspreek nie is om hulle siele te wen vir die Here nie. Doe dit doen dit vir die verkeerde agenda. Daalbe wil hom jy maar gaan praat. Jy is van die pad af, man, maar jouself is is daar agter die deur nie. Maak sin so as ek probeer sê. Maar kyk wat gebeur wat doen Felix toe. Felix baie bang geword en geantwoord. Gaan vir hierdie keer heen en as ek 'n geleentheid vind sal ek jou laat roep. Hy reageer hom die evangelie te verwerp. My verwerp Jesus eintlik daardeur. My te bang geword. En daarom besluit ek nee, ek sal liewer sy jou saak uitstel Paulus. Um weet, gaan maar eers. Ek gaan ek wil nie nou hoor van van hierdie dinge. Jy het met my gepraat, ek wil nie nou hierdie dinge hoor nie. Felix kon daar gedraai het en hy kon gesê het Paulus, jy praat die waarheid. Ek weet jy praat die waarheid. Felix kan nie vir homself lieg nie. Jy kan vir almal lieg behalwe jouself. Gweel ek, weet, ek pra, Paulus jy praat die waarheid, maar ek wil dit nie hoor nie. I don't like to hear it. enel wat ons hierso wil wat wat ek hierso wil sê. Dis dwaas om uit te stel om te bekeer. As iemand jou aanspreek, kom ons praat nou, kom ons praat oor onsself. As iemand jou aanspreek en sê luister hierso, jy's van pad af. Jy ken nie die weg en die waarheid nie. Jy moet terugkom. Jy is beter met verkeerde dinge. Wat doen ons gewoonlik? Ons raak 'n vriend dit. Ons vat dit as 'n nag wies jy het asofin, ach, wie vir my te sê. Ek weet as jy waarheid ek ken. Ek ek ken, ek ken nie waarheid nie. Wie sê met my te sê? Gaan kyk eers na jouself. Dis ons gewelds houding wat ons het. Moet ons nie eintlik eederraai houding hê van ek hoor dit jy sê, dit is die waarheid. Ek bedoel, vat die saak op Marite as so, dit dan glad nie die waarheid is nie, hou jy blaf jou self nie. Want as dit nog glad nie is dit glad nie die waarheid is nie, dan kan jy mos nou sê, ag nee maar hierso, jy dit is nou nie die waarheid nie. Maar wat leer ons hierdie uit hierdie lesheid vanaand dat as jy kan sien? Felix ken nie die waarheid. Hy hy weet ek, ek hierdie Jode, ag nee maar, ek gaan nie eers my steer aan hulle nie. Maar hy weet dat Paulus sê die waarheid. En hy raak bang vir wat hy sê want hy weet dit. Maar hy het gekies om dit nie te vat nie. Alhoewel hy sê dit is dwaas om uit te stel om te bekeer. Dit is dwaas gek as jy dalk van die pad af geraak het, as jy dalk 'n bietjie lou geword het, weer 'n bietjie weggegaan het van die waarheid af. En iemand kom na jou toe en hy sê vir jou, "Hey, jy sê die pad af, kom terug. Jy doen verkeerd. Jy's besig met jou saligheid te speel, man. Jy's besig om jou kom terug. Wat doen ons gewoonlik? Ons vat dit ons vat dit as 'n ou vriends. Ons raak, ons vat dit as 'n klap in die gesig, man. Wie sê jy met my? Dis sê of ons raak kwaad vir daai mense. Pleks dat ons die waarskuwing vat. Weet jy, die Christelike houding moet eintlik wees Ek hoor dat jy sê dis waar, ek weet. Het. Net soos Felix en sy vrou. Ja nee, ek weet dit is die waarheid. Maar in plaas dat jy jou gaan wegstuur, gaan ek vir jou sê dankie dat jy my eindelik waarsku. Dis 'n wake-up call vir my. Dis nie ek en jy. Dit gebeur by kosfees net maar eerlik. Wie van ons het nie al nodig gehad om, om teruggeroep te word op die pad nie. Binne stadium van ons lewe. Selfs deur die Here begin dit, jy daai al, partykeer alke tyd gekom wat jou al maar bietjie lou geraak het. Maar bietjie die pad buister geraak het. Nou met iemand maar weer bietjie kom. Hey, bro. Wat s'jy? Kom ek kom kry nie karakterte nie. Wat s'jou storie? Hoekom hoekom gekuier hier weer? Jy jy was hier en hier en so gedien. Jy weet wat is die waarheid? Wat doen jy? Weet jy wat is 'n baie gevaarlike ding vir kinders van die Here? Ek wil dit was dan die deel van die aanvang van my boodskap van vanaand, dit, maar waaroor het beurte aan die Hebreëse sukses? Ek wil julle iets wys. 'n baie gevaarlike plek vir 'n kind van God om te wees is om die waarskuwing van die Heilige Gees te ignoreer. Nou hoor hy mooi, niemand het soverter geval dat hy nie gered kan word nie. Jy het dalk bietjie lou geword met jou wandeling met die Here. Jy het dalk bietjie teruggeval, jy het dalk bietjie op bietjie verkeerd, net soos Felix. Begele die pad byster graaf. En iemand kom by jou en hulle sê vir jou: "Hey, kom terug op die pad." Wat doen ons gewoonlik? Ons raak kwaad ons ons jak hulle af. Ons egter hulle of ons raak kwaad van hulle of ons gaan sê hulle sleg of iets in die lyn. Maar weet julle wat is die erse ding as ons aanhou? Wat die waarheid weet jy wat die Here gedien het? Jy, jy het weg jy het weggestap van die Here af en jou aan om die Heilige Gees te ignoreer. Jou aan om sy stem uit te blus. Jou aan om jou hart te verhard. Jou hou aan om jou hart te verset. Wie weet wat gaan gebeur op die einde van die dag? Hoor gegee. Romein eh uh, Hebreërs oor sukses. Daar vanaf vers 4. Want dit is onmoontlik om die wat eenmal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Gees deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragte van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe om met alle ten opsigte van hulle self die seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. Want die grond wat die reën indrink, wat dikwels daarop val en nuttige plante voortbring ter wille van hulle vir wie dit ook bewerk word, het deel aan die seun van God, maar as dit dorings en dussels oplewer, deeg dit nie en is naby die vervloeking en die einde daarvan is verbranding. Mense kies self om hulle self helde te stuur want hoor wat hy sê jy ken die waarheid jy ken die woord jy verhard jou hart jy word afvallig daarvan jy bekeer nie jou hart terug nie Jou aan om jou eie kop te volg, jou aan om jou hart te verset. Wat gebeur? Dis hoekom ek sê, hy sê nie, hy bedoel nie hy sê dis onmoontlik om dat daai ou weer tot bekering kom nie. Jy kan tot bekering kom. Maar as jy nie wil nie, wie moet jou oortuig? Hy sêelik vir jou, as jy nie wil tot bekering kom nie, jy ken nie waarheid, jy ken nie die evangelie, jy weet wat dit gebeur, jy weet wat God se woord sê, jy weet wat die waarheid is. Jy verhard jou hart en jy verset jou hart om te bekeer en jou aan om dit te doen. Dan sê, wat anders te gaan jy oortuig? Wat anders te gaan jy oortuig om tot bekeering te kom? As jy aanhou om doelbewus die evangelie weg te wys, Jesus te verwerp, jou eie kop te volg en jou aan hom te doen, jy bekeer nie jou hart nie. Jy raak afvallig van die waarheid. Jy ken nie die waarheid nie. Jy hierdie ene gedien op 'n tyd jy wil al jy het nie jou hart verskou nie. Jy jy draai weg. Dis onmoontlik om jou te oortuig. Want wat moet jy oortuig as jy Heilige Gees jou nie eers kan oortuig nie? Wie of wat moet jou oortuig? Wie wil waak unmuutig as Jesus of die Heilige Gees jou nie skandoortuig nie. Jy stuur jouself hel toe. En dit is 'n baie gevaarlike plek om te wees. Dis ek kom ook vir kinders van die Here wil waarsku om te sê, jy dalk die Here nou gedien. En jy was waarom vir die Here? Jy het die eer pad gestap. En eendag beskryf het enige daardie ding gebeur of iets gehapp en jy't ewe skielik verkout geraak teenoor die, die Here. Jy doen 'n anderig om oor jy het, het weggedoof van Here af. Nou word daar vir jou gewaarsku, kom terug. Bekeer jou hart, bekeer jou van daai sonde af, breek met daai sonde. Dis presies wat wat Paulus dan vir Felix wil gesê het. En Felix het die waarheid geken, sy vrou het die waarheid geken. Wat doen Felix? Ek sê weer nee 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 nee, ek raak bang. Nee, nee ek wil nie van die oordeel hoor nie. Ek wil niks daarvan weet nie. Paulus gaan weg, gaan weg nou. As jy dit aanhou doen en jy maak die hele tyd die Heilige Gees stil wat jou probeer oortuig. Wie gaan anders jou oortuig? As jy nie oortuig wil word nie. Jy weet wat se waarheid. Hoor hoor ek wil eintlik sê hoor hoe impulsief ek wil eintlik sê al net sê spiteful nie, maar ek wil eintlik sê ja, maar kom ons noem dit so. Ek ek het nie eintlik woorde om dit te beskryf nie. Maar jy's dom asprus. Jy's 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 asprus moes willig om nie toe te keer nie. wie gaan jou oortuig. Dis hoekom ek hierso om sê. Omdat hulle ding opsigte van hulle self, dis seën van God weer kruisig en oopblink tot skande maak. Jy gee eintlik vir Jesus 'n klap in sy gesig. Die evangelie, jy gooi dit eintlik terug in Jesus se gesig. Jesus het klaar vir jou gesterf. Maar as jy dit nie wil hê nie. As jy die hele dag wat wat dan wat wil jy dan hê? Jesus gaan nie weer kom sterf nie. Wat wil jy dan hê? Dis asof jy hom weer wil laat kruisig. Dis asof jy hom weer jy jy wil hy weer hy net maar weer kom. Ek weet nie of dit sin maak dat ek vir jou probeer verduidelik nie. So hierdie stukkie sê nie as jy afvallig word en baie mense mismisinterpreteer nou hierdie versie, dan sal hulle dink die Bybel sê as jy eers afvallig word, jy kan weer terugkom nie. Nee en nee, jy kan. Maar as jy aan nou moet willig jou hart verhard en verset om te bekeer Dis wat die onvergeeflike sonde is. Nou gaan dit begin sy lesens maak. Die Bybel praat, hy sê daar's 'n sonde wat nie vergifnis kan word nie, onvergeeflike sonde. En dis wat die onvergeeflike sonde is. As jy nou so sterf in daai toestand, watse vergifnis is daar vir jou? As jy die Heilige Gees geïgnoreer het die hele tyd, dan gaan nie vergifnis na die dood wees nie. Dis 'n onvergeeflike sonde. Daai is 'n onvergeeflike sonde. Jy kan nie na die dood dan vir die Here sê, "Oké, okay, nee nee, nou sôekie word ek as jammer nie." Dis verby. Jy het jou kans gehad. Jy sien dit dit is hoekom ek sê dit is dwaas om uit te stel om te bekeer. Want wie van ons is verseker van môre? Jy kan ook sê nee nee nee, ek sal ek sal nog regkom, ek sal nog terugkom na die Here toe. Wie sê vir jou jy gaan die tyd hê om dit te doen? Wie sê vir jou daai waarskuwing wat jy daai dag ontvang het, is dalk nie dalk die, die laaste keer dat jy dit hoor nie. Wie wie sê vir jou jy's gewaarborg? Ek het al baie stories gehoor byvoorbeeld van mense wat gewaarsku is gee ho hard vir die Here dan sê hulle ja nee ek sal môre naai aanter hulle dood in 'n karongeluk of vir iets. Maar dit nooit gebeur nie. Dis die, dis presies wat hierdie vers vir ons nou basies sê. Felix reageer en hy verwerf die evangelie basies. Hy sê basies daar voor hom hysop. Toe hy spreek oor die geregtigheid en die selfbeoordeling en die toekomstige oordeel, het Felix baie bang geword. Kan jy kan jy gedeeltene van die van die Hebreërs 6 sien hysop? In feliese toestand. Hy het geantwoord en gesê: "Gaan vir hierdie keer heen. As ek 'n geleentheid vind, as ek, as ek tyd het, jy weet as ek weer die geleentheid kry, sal ek jou laat roep. Ek sal weer by jou hoor. Ek ek, ek, ek gaan net eers weg van nou af. Ek, ek sal weer met jou praat." Hoe baie mense vandag doen dit nie. Baie kinders van die Here doen dit nie. Hulle ken nie waarheid. Hulle weet wat Ek meen En dan sê hulle vir jou sê nee ek sal ek sal nog. Nee, ek sal nog. Ek sal nog weer terugkom. Ek sal maar ek sal nog my hart regmaak. Nee, nee, ek sal ek, ek is nog nie reg nie. Wanneer gaan jy reg wees? Kan ek vir jou vertel? As jy vir die duiwel afhangs, jy nooit reg nie. Daardie ding van ou oh, ek moet eers reg wees nie. Jy hoor die waarheid, jy hoor dit, jy moet dit keuse maak. Vers 26. Maar kyk hoe kom hoe kom dit uit Wat dit sê, wat was hy eintlik, hy het eintlik 'n agenda gehad. Kom hy kom met Paulus tergehou het. En dit was sy agenda. Hy sê, in ter gelyker tyd het hy ook gehoop dat geld aan hom deur Paulus sou gegee word om hom los te laat. Daarom het hy ook dikwels met hom gesprekke gehad. Jy sien, Felix het nie belang gestel in, in die evangelie nie. Hy wou 'n bribe gehad het met Paulus. Paulus het vir hom die evangelie verbreed. Hy het gesê Paulus was besorgd oor sy siel. Maar hy wou dit nie hoor nie en nee, hy het, hy wou eintlik gaan die Paulus besoek vir hom. Daar was geen beskuldiging teen Paulus nie, daar was geen aanklag teen hom nie. Daar was geen saak. Hy hy het geen rede gehad om hom aan te hou nie. Maar hy wou 'n braai by hom gehad het. En eintlik het Felix die wet gebreek want kyk wat sê hy so ver 70, maar 2 jaar het verby gegaan. Toe kry Felix vir, vir Porcius Festus as opvolger. En omdat Felix aan die Jodee gunst wou bewys, het hy Paulus as gevangene agtergelaat. Hy het eintlik hierdie so wet gebreek die Romeinse wet want hulle het gesê die, die Romeinse wette geleer of gesê dat die tipe arrest waarin Paulus was, die tipe aanhouding waarin Paulus was, mag nie langer as 2 jaar gehou geword het nie. Tot mens hy vrygelaat geword het. Maar wat doen hy omdat hy 'n braai wil gehad het? Hy hy 'n bietjie hy 'n bietjie iets aan gesoek. Wat wat sê dit vir hy? Hy was meer besorgd dit sê dit vir ons dit sê vir ons die karakter van van wat se karakter die Felix gaan. Nou kan jy vir jouself vir kan jy vir jouself dink toe daai daai Joodse prokureur hom net so geprys het. Wat dus wat wat het Felix het geweet dan hoor jy so wat probeer jy nou eintlik probeer doen? Hy het geweier om Paulus vry te laat. Net as lelik as gevolg van politieke guns, want hy het geweet as hy vir Paulus gaan vrylaat, is hy Jode op sy keuse. Nou wil hy Paulus moet hom betaal, dan kan hy hom vrylaat. Jy sien dit is baie keer wat die wêreld wil hê van ons. Hulle wil hê ons moet as kinders van die Here kompromeer. Ons moet kompromeer. Ons moet met ons geloof, met ons kristenskap, met ons standaarde, met ons met ons ehm um, ons moraliteit met ons kompromieer net ter wille van voordeel, net ter wille om my werk te hou, net ter wille van om om 'n salaris te kan verdien, net ter wille van, net ter wille van. En dis nie iets wat met wees nie. Hy is onskuldig, Paulus was onskuldig maar hy wou die guns van die Jode gehad het. En daarvoor het hy Paulus onskuldig gevange gehou en hulle het nog probeer om hom te bribe. Hy het probeer dat Paulus van sy Want weet wat sou gebeur het as Paulus geval het vir daai bribe? Hy, hy sê so volgens sê jy waarskynlik praat vir my. Jy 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 waarskynlik my. Jy, o groote Paulus, kyk wat doen jy? Jy sê ek en jy as kind van God moet baie wake-up wees. Ons kan dink ons kan voordeel trek uit die saak uit. Net soos met Paulus. Maar terwille van die evangelie moet ek en jy vasbly staan. Dit sê ons gaan nie kompromieer met die woord nie. Ons gaan boldes sê, ons gaan daar vir staan. Baie mense gaan dit beteken jy moet nou maar die rap vat vir dit. Soos Paulus hier sê onskuldig 2 jaar was hy in gevangenenskap geweest, onskuldig. Dit's geen aanklagte teen hom nie. Hy word onwettig gehou. maar wat is ons bereid om te doen? Is ons is baie maklik om te kompromeer met die waarheid. As ons kyk Felix en Pilatus dink ek nou daaraan was albei 'n voorbeeld van die mense wat Jesus verwerp het. Hulle het geweet hy's onskuldig. Hulle hy het geweet wat reg is. Maar as gevolg van vrees vir die mense was hulle bereid om Jesus te verwerp en die vraag is is ons ook bereid om Jesus te verwerp as gevolg van vrees vir die mense of ons inkomste of ons omstandighede of ons lewensonderstand omstandighede of is ons ook bereid om Jesus te verwerp daarvoor kom rugby 6 Paulus vir Felix hier gebraai bet Dit Paulus se hele bediening niks beteken nie. Wat 'n gloedwaardigheid sou jy vandag gehad het as Paulus vir Felix gebraaipete in ons gekom het? Wees eerlik. Wat sou sy, sy hele bediening beteken in die baie storie? Wat sou sy, sy briewe beteken het? Sou weet jy wat se gebeur het? Hy sê nie as hy briewe geskryf het nie. Die boeke is Romeine, Efesiërs, Galasiërs, Filippense, Kolossense, 1 Tessalonisense, 2 Tessalonisense. Al die briewe Timoteus. Daai briewe sou nie eens gewees het nie. Deur 1 daad kon Paulus die hele geskiedenis van Christenskap verander het. Ek wil julle ons vereer die mense, ons vereer die Here, maar weet jy wat? Ek wil eiler vir Paulus sê I salute you. Dat jy opgestaan het, hy, kyk sy karakter wat hy gehad het. Hy was bereid om onskuldig 2 jaar om per elke dag die versoeking gebring het kom Paulus man gee my 'n paar aand en ons hier uit by die deur. Dink wat se versoekings het hy gehad om dit baie keer ek wonder of it ever the thought even crossed his mind. Ek twyfel of hy ooit gedink het oor sommer dit doen. Want ons kan sien hoe sy karakter reg genee wat vir hom is. Hy probeer verniet. Dis het die duiwel hier dieselfde met Jesus gedoen nie. Lukas 4:1 bysom my seun toe. Lucas 4. Ons is saam klaar, hoor. Weet julle wat? Ons moet begin dieper kyk na hierdie dinge in die lewe wat ons deesdaes alledaags beskou. Maar hoeveel keer het ons as kinders van die Here al ons ons vat geëlik word? Net versekeringsklaimes. Hoeveel mense het al die versekerings ingedoen? Hoeveel mense het al die bank ingedoen? Hoeveel mense het al Net om voordeel te trek, jy kry die idee. Moet ek ons van die Here? Wat doen dit aan jou getuienes? Lukas 4:1 vanaf vers 1 en Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af. En is deur die Gees in die woestyn gelei waar hy 40 dae deur die duiwel versoek is. Hy het niks geet in die dae nie. Toe hulle verby was het hy nader aan honger geword. Toe sê die duiwel vir hom: "As U die seun van God is, sê vir die klip dat dit brood moet word." Maar Jesus sê vir hom: Daar is geskrywe: die, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord van God. Toe bring die duiwel hom op 'n hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld in 'n oomblikse tyd. En die duiwel sê vir hom: Ek sal hierdie al hierdie mag gee in heerlikheid, want dit is aan my oorgegee. Ek gee dit aan wie ek wil. As jy my dan aanbid, sal alles aan u behoort. Dalk kry ons dit selfs die duiwel met die, met Jesus het gedoen. Jesus antwoord sê vir hom: Gaan weg agter my Satan daar en daar is geskrywe: Die, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien toe bring hom na Jeruselem en stel hom op die dak van die tempel en sê vir hom as jy die seën van God as werp jouself hier vandaan af neer. Vandaarus skryf hy uit sy engele beveel gaan gaande u om u te bewaar en hulle sal u op die hande dra sodat jy miskien die voet in 'n klip stamp nie. En Jesus antwoord en sê vir hom daar is gesê jy mag die Here jou God nie versoek nie. En toe die duiwel elke versoeking geëindig het, het hy 'n tyd lank van hom gewyk. Hoor dit sê hy daar? 'n tyd lank van hom gewyk. Weet jy wat hy dit terug gekom? Dit het nie gelos nie hy het Jesus aanhou probeer versoek. Net soos met Paulus. Felix het hom elke dag, hy het hom kort kort. Hier lees ons uit daar. Met hom geroep. En hy het vir hom gesê kom op Paulus man. Kom op Paulus man. Kyk jy kan vry wees Paulus. Kijk, kom ag gee my 'n paar rand want wat raas ho. Gelyktydig het hy ook gehoop dat geld aan hom deur Paulus sou gegee word om hom los te laat. Daarom het hy hom ook dik wil slat haal met hom gespreek en. Jy sien, wat as ek en jy bereid om te doen vir die evangelie is. Ek en jy regtig bereid om in waarheid te leef. Vanaand se lesing wil eintlik sê leer ons wat beteken om in waarheid te staan in hierdie wêreld. Jy sien, die waarheid is nie vir die Christen 'n bedreiging nie. En so moet ons osself daagliks afvra. Here, as ek vandag Hier so staan voor u. En ek kry vandag met mense te doen. Was ek 'n goeie getuie skryf van u? Kon hulle Christus in my gesien het? Leef ek in ongeregtigheid of leef ek in waarheid? Ek het gesê Markus 8, ek gaan afsluit in Markus 8 vanaand. En ek hoop hierdie vers gaan vanaand vir jou 'n nuwe betekenis kry. En ek koop van onregtig waar vanaand gaan vir jou 'n saaije by jou plant. Markus 8:36 want wat sal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld wen en aan sy siel skade ly? Wat sal 'n mens as losprys gee vir sy siel? Want elkeen wat hom vermy en my woorde skaam in hierdie owerspelige en sondige geslag vir hom, sal die seën van die mens hol ook skaam wanneer hy hom in die heerlikheid van sy Vader en die Heilige Engel Hy profiel simnel tot as genoeg vir sê, Jesus bestaan met 'n skaam gesig. Om ter wille van die wêreld, ter wille van gewin en ter wille van 'n gevleiery en 'n gebraaiery en 'n geskelm agter tans streke en agteraf deals en onder die tafel deur deals en 'n oneerlikheid voordeel daaruit getrek het. En dan gaan ons vir 'n simnel met 'n skaam gesig vir Jesus moet staan. As hy vir ons sê was jy my getuie voor die mense toe daai versoekings opkom het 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 jy my verteenwoordig toe daai versoekings op jou pad gekom het of het jy my ook maar verkoop vir 30 stukke silwer jy sien om oppas dat ons oneerlikheid in ons onder die tafel deel en ons agteraf geit en ons gevleiery om voordeel te trek ons skyn heiligheid nie ons 30 stukke silwer word nie Amen. Ons uit, O Vader, baie baie dankie weer eens vir hierdie woord vanaand. Dankie Here dat ons uit 'n man so Paulus se lewe kan leer. Here dat wanneer ons daagliks daarmee te doen kry in ons alledaagse lewe. Ons ook nie sal kompromieer nie. Maar ons sal staan teenoor die waarheid. Here, al kom dit nie altyd ten beste vir ons of ten gunste van ons nie. My hiernatoe sal getuig dat ons in waarheid sal staan om 'n goeie getuieskrif vir u te wees te in hierdie wêreld. Here dat ons nie sal die knie buig. Here en u verloon in die getuienis skaat nie, Here. Daarom wil ek bid Here dat u ons sal help deur die Heilige Gees om 'n goeie getuienis te dra in hierdie wêreld. Mense nou ons dalk kyk, hulle sal sê dit is 'n wragtige kind en 'n vrou van God daai. Hulle sal nie kompromieer met hierdie wêreld nie. Here, vergewe ons daar waar ons dwaas gehandel het. Vergewe ons daar waar ons waar ons nie 'n goeie getuidskrif gehad of 'n goeie getuienis gehad het nie, Here. Ons almal het al foute gemaak, Here. Maar ek opbid Heilige Gees dat U ons sal help. Dat ons van nou af vir U sal staan en nie weer sal die knie buig vir die versoekings van hierdie wêreld nie. En ek bid dit in Jesus naam. Amen.